Yeshua het gesê baie sal kom en sê maar in u naam het ek dit gedoen en dat gedoen en dat gedoen. En is groot goed. Het ek duiwels uitgedryf. Het ek siekes gesond. Ek het u gesien op ons strate preek. En dan sal hy sê, ek het jou nooit geken nie. Kom weg van my, werker van ongeregtigheid. En dis ongelukkig mense wat hierdie hoop het dat hulle lewe. Maar hulle is verkil. Want die Christusse van hierdie wêreld, onthou daar's baie Christusse. Daar's nou reeds baie Christusse. Jakobus het dit gesê, sy tyd. En in ons tyd is daar nog meer. Daar's 50.000 Christusse. Hoekom? Want ons het 50.000 denominasies van kerke en elkeen verkondig 'n ander Christus. Kom ons op 50.000 kerke, want hulle stem nie saam oor wie Christus is nie. So elkeen het sy eie Christus. Ek hou nie van hoe jy dit sien nie, ek maak my eie Christus. My Christus sê ek moet gedoop word na bekering. My Christus sê nee, as ek as 'n kind gedoop is, dan is ek ook reg. Maar wat beloof hulle almal? Ewige lewe. Tot die Romeinse kerk beloof die ewige lewe. Jy moet net hier by ons gedoop word, jy moet hier by ons die mass hou, jy moet hier by ons van jou sonde bely, en dan gaan jy so 'n bietjie deur die vagevuur, en as jy weer sien, woeps, daar het jy die ewige lewe. So hulle verkondig almal dieselfde hoop. Maar Yeshua sê, baie sal probeer, en min sal dit regkry. Sy disippels vra hom, is die wat gered word baie? Sê nee, stry hard om in te gaan. En die poort is nou. Die pad is smal en baie sal probeer en min sal dit regkry. Hoe gaan ek dit regkry? Yeshua het gesê, glo in my. Ek dink ons, dit is nie baie moeilik nie. Ek glo in hom. Daar's 1,5 miljard mense wat in hom glo. Dit sluit nou die Romeinse kerk in en al die ander. Maar hulle doen nie. Hulle het elkeen hulle eie Christus waarin hulle glo. In wie moet ons glo? Aan die Christus van die Bybel. Ons moet in hom glo vir wie hy is. Hy sê, ek is die God van Abraham, Isak en Jakob. Ek is die God van Israel. Kry jy Christusse vandag wat nie die God van Israel is nie, maar die God van die hele wêreld, of die God van die kerk, of die God van die Christen? Ja, baie, baie. Jy kry tot Christusse wat is, wat die Christus is van die Jode. Hulle verwerp hom, maar die ander mense sê nee, maar hulle moet hom hê. Hulle sê ons soek hom nie. Hulle sê nee, hy is hele Christus. Ons is aangeneem. Dis ons lagwekkend, maar hartseer. Hartseer. Want mense is mislei. Hoe word jy mislei? Iemand lei jou, jy loop agter iemand aan. Maar hy loop verkeerde plek. Hy lei jou, maar hy mislei jou. Jy kom nie uit by die bestemming wat jy gedink het jy gaan uitkom. Ek wil kafee toe gaan, ek gaan agter hierdie ou aanloop. Hy sê hy gaan kafee toe. Ek kyk net vir sy rug. Ek kyk nie waar hy loop nie. Ek stap net waar hy stap. Hy gaan te glad nie kafee toe nie. Hy gaan dan in die asgate toe. As ek weet sien, is ek in die asgate. Hy het my mislei. Hy het my gelei, maar hy het my mislei. Pas op dat julle nie mislei word nie. Pas op ons. Nee, ons pas op nie. Nee, want die kerk wat ek in groot word, ek kyk op hy se rug en daar waar hy stap, daar stap ek. Yeshua sê, die wat saam met hom in die koninkryk gaan wees, is die wat die lam gevolg het waar hy ook al heen gaan. Wie volg ons? Wel, meestal die dominee of die pastoor of die priester of een of ander paap. Loop agter hom aan. Het hy dit gesê? Het hy gesê ons moet dit doen? Nee, hy het gesê ons moet hom volg. Ons weet nie eens wie hy nie. Hoe kan ons hom volg? Maar ons doen ook nie moeite om uit te vind wie hy is nie. En as dit bietjie verskil met wat ek nog altyd verstaan het hy is, dan wil ek nie meer hoor nie. Baie sal probeer en min sal dit regkry.